Welkom by ons hoogtepunte pakket van hierdie NRU Premier Liga wedstryd tussen die tuisspan FNB Grootfontein wat hier so op die veld draf teen FNB Kudus. Ja, so binne die eerste 5 minute Grootfontein wat hulle pak voorspelers daarso aan die maal kry en die kaptein met die rooi skrampet Wikus Jacobs, die haker, wat sy eerste 3 druk in die wedstryd. Die doelskop die was tussen die pale deur die nommer 14 Uriel Marais. 7 punte teenoor 0, waarmee Grootfontein die voorsprong geneem het daarso. Daarso fluitjie wat reeds geblaas het, maar so 'n bietjie hierso was 'n Grootfontein wat 'n bietjie traag was om terug te val vir hierdie aanval deur Kudus van 'n skop af en Michael Koopman wat daarso in die laaste aangee vir Irongwa Achiwudi oorstuur. Oudspeler van Grootfontein wat nou by Kudus is natuurlik. En dit was die eerste punt, 5 punte vir die span van Walvis Bay gewees. Doelskop nie suksesvol nie deur Michael Koopman en dit was 'n strafskop wat bygevoeg is vir Grootfontein deur Uriel Marais wat hulle telling het aanskuif het na 10 punte teenoor 5. Justin Newman, hy het 'n baie goeie wedstryd gehad op die aanval en op die verdediging vir Kudus. Hierso aangee wat onderskep is deur Wikus Jacobs. Grootfontein wat derentyd op die aanval was. Sterk vertoning gewees deur hulle pak voorspelers in die eerste helfte. Gesag afgedwing en hierso ook Johan Littig wat seker maak dat hulle 'n strafskop wen. Miles Mudabetti wat hierso gereken het, hy gaan verseker 'n 3 druk. Ongelukkig vir hom Justin Newman wat daar onder hom inbeweeg het om hom weg te hou van die doellyn af. Later die strafskop wat weer binne trefafstand was vir Uriel Marais. 13-5 die telling in daai stadium en toe net voor rustyd Wikus Jacobs wat sy derde 3 gedruk het. Of hy was sy tweede 3 gewees dan. 20 punte teenoor 5. Saam met die doelskop van Uriel Marais 20 punte teenoor 5 waarmee Grootfontein dan rustyd voorgeloop het in hierdie wedstryd. Net na rustyd, binne die eerste minuut of 2 na rustyd, Wikus Jacobs wat dan sy derde 3 gaan druk het, ook van lynstaan dryf af. Die agtal van Grootfontein wat 'n sterk vertoning gelewer het. Uriel Marais weer 'n keer suksesvol met die doelskop. En dit was dan 27-5. Ja, dit was ongelukkig na hierdie belovende begin Grootfontein dinge wat vir hulle skeef geloop het. Hierso Lazarus Joseph wat hierso hierdie goeie kans gehad het op die aanval. Hy skop die bal afgestorm deur Lloyd Jacobs. Hy breek weg en hy gee die bal vir die skrimskakel Rayshon Chume wat sy kort aangevat het om die 3 onder die pale te gaan druk. Rayshon Chume wat sommer self ook die doelskop tussen die pale deurgeskop het. 27-12 en Kudus was op pad om terug te kom in hierdie wedstryd. Daar ongelukkige vorentoe aangee, anders was daar weer perdig vir gewees. Rayshon Chume. Hierso Tonderai en Doetsou, plaasvervanger nommer 23 wat daar losbreek uit het laagvat uit om daai 3 te gaan druk vir Kudus en hulle laat krimp die agterstand tot 27-19 in daardie stadium. Kudus, daar was het Irongwa Achiwudi nommer 14 se tweede 3 van die wedstryd. Grootfontein wat so 'n bietjie gekla dat hy laaste aangee dalk vorentoe was. Skeidsregter Dani Koen, hy was daarmee aan die aksie gewees. En hierso ja, Tamsin van den Berg wat van 'n tikskop af hanteer. Justin Newman wat ook die bal hanteer en Irongwa Achiwudi sy tweede 3 in die wedstryd. Suksesvol verdoel deur Kyle Wenzel. Dit dan die wen 3 gewees vir FNB Kudus. Hulle wen hierdie wedstryd met 33 teenoor 27, 'n bonuspunt sege vir Kudus. Hulle konsolideer hulle tweede posisie agter FNB Wanderers wat 'n afnaweek gehad het. En so ek dink dan op die oomblik geen verandering aan die top 4 nie. Wanderers eerste, Kudus tweede, United derde en Grootfontein in die vierde posisie in hierdie stadium van die geveg in die NRU Premier Liga.